Waarom is dit belangrik dat jy jou vrou, jou man en jou kinders almal by 'n klein groep ingeskakel behoort te wees? Ek wil jy moet nou jou hart oopmaak, want dalk sit jy hier en jy kyk hierdie video en jy is nog nie ingeskakel nie, of dalk is jy, verstaan ek nie die belange daarvan nie. Kom ek lees twee verse met jou in Handelinge en jy gaan daar agterkom hoe belangrik klein groepe is. In Handelinge 2 vers 46 tot 47 lees ons: hulle het almal elke dag getrou by die tempel bymekaar gekom en dan van huis tot huis die gemeenskaplike maaltyd gehou, hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet en God geprys. Die hele volk was hulle goedgesind en die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Nou, ons sien hulle daagliks by die tempel bymekaar gekom. Nou, julle sal onthou, as jy die begin van Handelinge lees, dan lees jy dat sommer op een dag 3000 mense tot bekering gekom. So, dit was 'n groot groep mense wat bymekaar gekom het. Amper soos wat ons beleef op 'n Sondagoggend, by die Sondagoggenddiens, daar gelowiges, ongelowiges, daar's van alle groepe mense, maar die deelname is beperk. En dis die probleem wat daar was by die tempel ook. So, hoekom het hulle die huis tot huis bymekaar gekom? Want dis waar die interaksie was. Dis waar hulle mekaar uitgedaag het en dit kon nie by die tempel gebeur het nie. So, dit is eintlik maar die eerste kleingroepe. Dis die eerste plek waar kleingroepe bymekaar gekom het in Handelinge 2. Nou, hoeveel mense kan by 'n huis bymekaar kom? Ek weet nie, tussen 4, 12, daar kan daar 16 mense by jou huis bymekaar kom. Dit is presies wat 'n kleingroep is. Nou, wat doen ons by 'n kleingroep? Ek wil vir jou kortliks 5 dinge, die aktiwiteite wat by 'n kleingroep gebeur, wat nie by die tempel kan gebeur nie. Wat by die kleingroep gebeur, wat waarskynlik nie by die Sondagoggenddiens kan gebeur nie. So die eerste ding wat daar gebeur is, ons ondersteun mekaar. Dis die eerste en belangrike ding hoekom ons 'n klein groep hou. Ons kom daar by mekaar om mekaar te ondersteun. En dit moet gereeld wees. Weekliks moet ons by mekaar kom en ek net vir jou kan vra, hoe gaan dit met jou? Is jy nog okay? Is jy nog op pad met die Here? Is jy nog besig om sterk te staan en besig om te groei in die Here? Dis wat ons daar doen is, ons ondersteun mekaar. Die tweede ding wat ons sien hulle het gedoen is, hulle het saam gebid. Hulle het vir mekaar gebid. En as ons die hele Nuwe Testament lees, dan sien ons, ons moet vir verskeie goed bid. Ons moet vir mekaar bid, ons moet vir die gemeente bid, ons moet vir die leiers bid, ons moet vir die sendelinge bid, en ons moet vir die wêreld bid, ons moet vir die wêreldleiers ook bid. So dis die plek waar ons dit doen. Die derde ding wat hulle gedoen het, is hulle het die woord bestudeer. Elke Sondag, wanneer ons by mekaar kom by die kerk, daar's nie kans, niemand kan sy hand opsteek en sê, hoorie, Johan, ek verstaan nie eintlik daai punt wat jy gemaak het, want jy kan, dit sal nie baie vreemd wees. So asseblief, moet dit liever nie doen nie, kom praat met my na die tyd, moenie jou hand opsteek. Wel, miskien sal ek jou 'n kans gee om jou vraag te vra. Maar by die klein groepie kan jy dit vra. Jy kan by die klein groepie jou hand opsteek en sê, hoorie, ek verstaan nie, en mense kan en jou leier kan saam met jou praat, en as jy die leier is, dan is dit 'n geleentheid om 'n bietjie uit te deel in jou eie lewe ook te deel. Maar ons gaan nou daaroor praat. So, hierdie week kan jy dieper grawe by die klein groepe. Die vierde ding wat jy kan doen is jy kan getuig. Jy kan getuig hoe die woord jou eie lewe verander het. Maar ons kan nie 500-600 mense op die verhoog elke Sondag hê wat getuig. Ons kan dalk een of twee, maar hier kry jy 'n kans om te oefen hoe om te getuig. Dis by jou klein groep wat jy gemaklik raak om vir 4, 5 10, 12 mense te getuig en te sê, kyk hier wat die Here in my lewe gedoen. Jy hoor ander mense se getuies en dit daag jou uit om in jou werksplek en by jou skool of waar dit ook al is waar jy is, ook te getuig en ander te bemoedig. Nog 'n interessante ding wat ons sien in die kleingroepe gebeur het en nie in die tempel nie, en dis die gemeenskaplike maaltye. Dis reg, hulle het eintlik by die kleingroepe nagmaal bedien. Maar jy kan dink, dis eintlik vanselfsprekend. Jy kan die 3,000-4,000 mense by die tempel nagmaal bedien, hulle nie fasiliteite gehad nie. Dit was net te moeilik. So wat hulle gedoen het, is hulle het van die tempel af verdaag by die huise gekom en daar het hulle mekaar bedien met die woord, met nagmaal, met gebed en ondersteuning. En dis iets wat jy kan inwerk in jou kleingroep waar jy is. Hier om een keer in het van tyd tot tyd jou groepie te bedien met nagmaal. Nou, ek wil jou vra, is jy iewers ingeskakel? Is jy in 'n klein groep ingeskakel? Want dit is geweldig belangrik vir jou geestelike groei om seker te maak jy is gewortel in 'n klein groep waar daar mense is wat jou naam ken en wat jou verantwoordelik kan hou vir jou geestelike groei. Indien jy nog nie ingeskakel is by 'n klein groep nie, maak asseblief kontak. My selfoonnommer gaan onder wees of hier wees of daar wees, my e-posadres, ek weet nie wat gaan Rian insit nie, maar dit gaan iewers wees. Kontak ons, ons wil jou inskakel, as ons weet van 'n selgroep, nou, maak nie saak waar in die wêreld is, ons of jou help soek, en as jy nie een kan kry nie, gaan ons jou nooi om by ons selgroep in te skakel aanlyn. So, dit was deel 1, volg ons vir meer.